Goeiemôre, broers en susters. Hartelijk welkom bij ons erediens vanmôre. Ons geloof en vertrouw dat ons ook saam nader aan ons Here gaan groei. Ook welkom aan allemaal wat online bij ons inskakel. Ons het enkele afkondigings van die kerkraadse kant af. Ek dink ons wys net eers daarop. Vandaag is die eerste advent. So ons gaan ook in die volgende paar sondae gaan ons elke met elke diens vooraf so paar kersliedere saam sing. Die plan is ook, kan ek so lang sê, vir volgende sondag om kersdienst te hou, een kerssangdienst te hou, volgende sondag, ja, dan is die kersdienst self op 25 december is hier in die kerk, en die 26 december is alweer kerkie so, op die sondag. Net die volgende sake dan van die kerkraadse kant af, ons is baie opgewonde en dankbaar saam met sister Anneke Silvis en broer André Gous, wat afgelopen naweek verloof geraak het, baie geluk aan hulle. Ek sien so vinnig hulle nie hier nie, maar baie geluk ook aan hulle en seënwense vir die toekoms saam. Dan leef ons mee met sister Sonet die Jong, wie se ma die afgelopen week oorlede is. Ons leef ook mee met broers Henry, Org en Johan Elers, wie se broer Teens die afgelopen week oorlede is. Ons in geen meelewing ook met julle. Dan beplan ons nog, ons sal sien wat regulasies en dinge voorhou aan hierdie week. Poikiekos competitie, die 4 december, eet is gratis, donaties welkom ten bate van die Theologiese Bibliotheek. Bring eie eetgerei en drinkgoed en kinders onthou swemklere. Dan wys ons daarop dat ons collectes by die deure vanmôre gaan vir die Diakoniese Barmhartigheidsfonds. Let op dat daar ook as jy een EFT wil maak, daar is twee verskillende rekeninge, een rekening vir die kerkkas en as een rekening vir die diakonie. Gaan kyk asblief in die nuusbrief, die twee word daarin weergegee, en aan die einde van elke diens verskyn dit ook in die op die bord, die kerkse se bankbesonderhede en die diakoniese bankbesonderhede. Dan gaan ons ook vanmôre voort met ons katechese jaarafsluiting met 'n bring en braai, daar is melkskommels en wafels vir oud en jong beskikbaar. Kom geniet die oggend saam met ons. Dan allemaal wat Almanak 2022 bestel het, het is by die kantoor beskikbaar. En dan is ons vanmôre dankbaar, saam met die familie van Christine, Sebastian en Michal, wat vanmôre belydenis van hulle geloof gaan aflê. Ons is baie dankbaar saam met julle en baie seën ook vir hierdie mooi voorneme en hierdie mooi belydenis wat julle gaan aflê voor die gemeente vanmôre. Ook geluk aan ouders en familie, ek kyk so en dan sien ek baie. Goed, kom ons begin dan deur 'n paar kersliedere vooraf te sing. Ons doen dit so sittend tot lied 354 vers 1. Ons gaan 350 vers 1 en 3 sing, 365 vers 1 en 2, 354 vers 1 en daarna raak ons saam stil voor ons Here.
raak saam stil voor ons Here. Ek kyk op na die berge, waar sal my hulp vandaan kom? My hulp is in die naam van die Here wat hemel en aarde gemaak het en getrou bly tot in alle ewigheid. Verhef julle harte tot God en ontvang sy seën, genade en vrede vir julle van God onse Vader, ons Here Jesus Christus en ryklik vermeerder deur die werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons staan, dan sing ons saam 'n loflied vir die Here, Psalm 9. Ons sing daarvan die eerste en die sewende vers. Dan bly ons staan om saam ons geloof te bely. Ons bely saam met die kerk van alle eeue, ons ewige, ontwyfelbare Christelike geloof, as ons elke een soos volg in ons harte saam bely. Ek glo in God, die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en die angste van die hel tot die dood toe ondergaan het, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader, waarvandaan hy weer sal kom, om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en die ewige lewe. Amen. Ons staan vanmorgen by die verootmoedigingsdienst stil by die wet van die Here volgens Matteus 22 vers 34 tot 40, hoe Jesus dan ook vir ons die wet saamvat. Ons luister saam. Toe die fariseers hoor dat Jesus die sadiseers die mond gesnoer het, het hulle by mekaar gekom en een van hulle, een wetgeleerde, het hom met 'n vraag probeer vasttrek. Meneer, vraai, wat is die grootste gebod in die wet? En Jesus antwoord hom, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel, met jou hele verstand. Dit is die grootste en die eerste gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. En hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete saamgevat. Ons lees tot sover. Wanneer ek die Here my God lief het met my hele hart, met my hele siel, met my hele verstand, dan is daar net een God. Sal ek nie ander gode aanbid nie. Sal ek die Here se naam nie uitelik gebruik nie, sal ek die Sabbatdag heilig hou, sal ek my moeder en my vader eer terwille van my koning, my vader, die Here. Wanneer ek my naaste lief het soos myself, dan doen ek aan ander wat ek aan myself gedoen wil hê, dan sal ek nie moord pleeg nie, sal ek nie egbreek pleeg nie, sal ek nie steel nie, sal ek nie vals getuienis aflê nie, en sal ek ook nie iemand anders se besittings begeer nie. Kom ons antwoord op die wet van die Here deur die sing van Psalm 19 se tweede omdigting vers 5 terwyl ons so sit en daarna verenig ons saam in gebed.
bid saam. Almagtige God, Hemelse Vader, wat 'n wonder voorreg om in U naam te kan vergader. Om hier te kan wees om deur die woord toegerus te word, versterk te word. Om in te neem dit wat U vir ons sê, om nog iets te leer van wie U is, om te groei in ons verhouding met U. Vader, dit is 'n voorreg wat ons gegeen word, wat nie goedkoop is nie. Gratis, maar nie goedkoop nie. Gratis omdat U dit as 'n genade geskenk vir U kinders gee, maar nie goedkoop nie, omdat dit die lewe van U seun Jesus Christus gekos het. Gee Vader, dat ons hierdie verhouding sal koester, dat ons alles in ons vermoë sal doen om in hierdie verhouding te groei, om U op te soek en om in diensbare gehoorsaamheid aan U en in toewyding tot U te lewe. En so is dit dan ons voorreg om vanmôre in die huis te wees en eerste U lof te besing, omdat U en U alleen alle lof toekom. Omdat dit U is wat hemel en aarde gemaak het, het dit nie laat staan het nie, maar het elke dag nog versorg en onderhou. Daarvan is die heerlike reën wat ons die laaste tyd ontvang het, 'n duidelike getuienis. Ons dankie Vader, dat ons tot U kan nader, en dat dit ons gegeen word, omdat U seun Jesus Christus daardie pad vir ons oopgebaan het. Want as ons besef wat 'n voorreg dit is, as ons net vir 'n oomblik onsself in oënskou neem, as ons onsself meet in terme van wie U is, die almagtige God, wat gepraat het en dit was so, wat die heelal in die holte van die hand vashou, U wat bo tyd verhewe is, nie daaraan gebind is nie, nie daardeur ingeperk word nie, en daarom alwys, alwetend, en almagtig is. As ons besef wie U is, en ons besef wie ons is, klein nietige mense wat elke dag net onsself in gedagte het, en in soveel opsigte teenoor U oortree, en bid ons Vader, dat U ons in daardie afhanklikheidsbesef sal sit, dat ons in daardie verhouding met U sal leef, en besef dat die lewe nie die moeite werd is sonder U nie. Ons bid Vader dat U ons ook sal help en ons sal lei, soos wat ons nou saam geluister het na U wet, soos U seun Jesus Christus het vir ons saamgevat het. Vader, dan kan ons nie anders as om te bely dat ons soveel kere ander goed liewer het as vir U, en dat ons soveel kere nie ons naaste lief het soos ons self nie, maar dat ons onsself verhef, dat ons eie God wil wees, dat ons werelde om onsself draai, en ons bely dit voor U Vader, en daarmee saam smeek ons U, dat U ons dit sal vergewe, maar dat U ons ook sal lei deur die Heilige Gees, om 'n afkeer te hê van daardie lewe, om al meer 'n lewe te leef, wat getuig van ons gehoorsaamheid en toewyding aan U. Ons dankie Vader, dat ons dit kan bid en kan bely en kan weet, ons is vergewe, ons is vrygekoop deur die bloed van U seun Jesus Christus, maar maak dan ook Vader, help ons, dat ons nie onverskillig sal omgaan met hierdie genade nie, dat ons dit nie goedkoop sal maak nie, maar dat ons juis in toewyding teenoor U sal leef. Ons dra dan ook Vader almal aan U sorg op, wat in hierdie laaste tyd deur beproewing gaan, en ons dink in die besonder aan Suster Sonet, en dan ook broer Org, broer Johan en broer Henry, met die afsterwe van hulle broer. Ons bid Vader dat U hulle in die arms van genade sal omvou en versterk, en dat U net deur U teenwoordigheid, U liefde en die omgee van medegelowiges iets van U liefde daarin sal laat blyk. Ons is saam ook dankbaar en bly, Here, vir Anneke en Andrei wat verloof geraak het, en ons bid Here dat U hulle voorneme sal seën, en mag hulle huwelik ook 'n weerspeeling wees van die verhouding tussen U en die kerk. Ons bid dan ook Vader nou vir die woordverkondiging, neem weg dit wat skeiding maak tussen U en ons, en gee dat ons die woord sal hoor na die mening van U Gees. Dit bid ons om Jesus Christus ons wil alleen. Amen. Met die oog op
skriflesing en prediking, Psalm 40 vers 4, en daarna lees ons saam uit Matteus 1 uit. Ons skriflesing kom vanmôre uit Matteus hoofstuk 1. Ons lees vanaf vers 1 tot 17. Ons luister saam na die woord van die Here. Die geslagsregister van Jesus Christus, die seun van Dawid, die seun van Abraham. Abraham was die vader van Isak, Isak van Jakob en Jakob van Juda en sy broers. Juda was die vader van Peres en Serach by Tamar. Peres van Gesron en Gesron van Ram. Ram was die vader van Aminadab en Aminadab van Nachson en Nachson van Salmon. Salmon was die vader van Boas by Rahab. Boas van Obed by Rut. Obed van Isai. Isai was die vader van koning Dawid. Dawid was die vader van Salomo by die vrou van Iria. Salomo was die vader van Rehabiam. Rehabiam van Abia en Abia van Asa. Asa was die vader van Josafat, Josafat van Joram en Joram van Usia. Usia was die vader van Jotam, Jotam van Agas en Agas van Hiskia. Hiskia was die vader van Manasse, Manasse van Amon, Amon van Josia. Josia was die vader van Jojagin en sy broers. Toe is die volk weggevoer na Babylonie toe. En na die Babyloniese ballingskap was dit so, Jojagin was die vader van Sealtiel en Sealtiel van Seribabel en Seribabel was die vader van Abihud, Abihud van Eliakim en Eliakim van Asor. Asor was die vader van Sadok, Sadok van Achim en Achim van Elihud. Elihud was die vader van Eleazar, Eleazar van Matan en Matan van Jakob. Jakob was die vader van Josef, die man van Maria, uit wie gebore is Jesus wat Christus genoem word. Altesaam was daar dus 14 geslagte van Abraham af tot by Dawid. 14 van Dawid af tot by die Babyloniese ballingskap en 14 van die Babyloniese ballingskap af tot by Christus. Ons lees tot sover. Ons teks verse dan, verse 1 en vers 18. Vers 1, die geslagsregister van Jesus Christus, die seun van Dawid, die seun van Abraham, vers 18, hier volg dan nou die geskiedenis van die geboorte van Jesus Christus. Geliefdes aan ons Here Jesus Christus, ons is in die bevoorregte posisie om vanmôre weer getuie te wees van drie jong gelowiges wat openlik hulle geloof gaan bely. Drie jong mense wat verantwoording doen vir hulle geloofslewe en openlik verklaar dat hulle die drie enige God liefhet en wil navolg. Hulle verklaar hulle verbintenis met hom. Is dit nie wonderlik nie? En daarmee saam sit ons as gelowiges hier ook vanmôre op die eerste advent saam. Die eerste van vier sondae waar ons onsself voorberei op die naderende koms van ons Here, die Adventus Domini, die naderende koms van die lig. Het is dus vir meer as een rede gepas dat ons vanmorgen dan ook stilgestaan het by die genealogie, die geslagsregister van ons Here Jesus Christus. Gepas omdat ons begin en ons voorberei en gereed maak
om Jezus Christus se geboorte te vier, maar ook gepas omdat die geboorteregister van Jezus gelees kan word as Jezus se verbintenis aan die mens en een getuienis van wie hy is. Maar meer daaroor 'n bietjie later. Toch is dit asof ons oogies maar so bietjie dof geraak het toe ons hierdie gelees het, is dit nie waar nie? 'n Deel van ons was dalk, 'n deel wat ons dalk sommer sal oorslaan as ons self Matteus bestudeer. Want die geslagsregister, wat sê dit nou eintlik vir ons? Ek hoop en ek bid dat hierdie preek die fondament sal wees wat ons anders sal laat kyk na die evangelie wanneer ons oor die volgende paar weke met Advent gaan stilstaan en gaan kyk na wat dit beteken dat Jesus Christus, die Seun van God, gebore is as mens. En dat ons vandag met nuwe oë sal kyk na die geslagsregister van Jesus. Maar kom ons kyk dan na die geslagsregister vanuit ons drie hoofpunte. Die geslagsregister wys ons Jesus is betroubaar, die geslagsregister wys ons Jesus is 'n baanbreker, en die geslagsregister wys vir ons Jesus is eg. Ons begin dan by die begin, by Matteus 1 vers 1, die geslagsregister wat wys Jesus is betroubaar. En die sentrale boodskap van die geslagsregister vind ons eintlik hier in vers 1. Die geslagsregister van Jesus Christus, die seun van David, die seun van Abraham. Sonder om het uitdruklik te sê, verwys die aanhef van na die beloftes wat God aan Abraham en David gemaak het. Aan Abraham is daar beloof dat deur hom al die nasies geseën sou word en dat het deur sy nageslag, deur sy afstammelinge is wat die nasies geseën sal word. Aan David is in 2 Samuel 7 vers 12 tot 14 beloof dat sy nasaad op die troon sal sit en dat sy koningskap ewig sal voortbestaan. Nou albei hierdie beloftes word natuurlik in Jesus vervul en daarin verwesenlik. En so die eerste ding wat die geslagsregister vir ons wil sê en aan ons verkondig en beklemtoon is dat God aan sy woord getrou is, dat hy doen wat hy sê. Maar ek dink daar is een ding van hierdie hele aspek wat ons vanmôre, vooral ons wat opkyk en wag om Jesus weer op die wolke te sien, ja, vir ons is daar een belangrike aspek, dink ek, om van kennis te neem, en dit is dat God sy woord gestand doen en sy beloftes nakom, maar dat hy dit doen wanneer die tyd daarvoor reg is. God werk nie op my en jou horlosie nie. Onthou, hy het geskep, so hy staan bo tyd. Hy het tyd geskep. Hy kan dan nie aan tyd gebind word nie. Hy staan bo tyd. Hy is buite tyd. Hy is nie daaraan gebonde nie. Hy word nie daardeur ingeperk of daardeur gestuit nie. Nou God het sy beloftes aan Abraham en David nagekom, maar vir 'n baie lang tyd het dit nie eens gelyk asof dit gaan gebeur nie. Dit het baie lang gevat, duisende jare. Dit het in feite dalk selfs gelyk asof God van sy beloftes vergeet het. Selfs net in hierdie laaste stukkie tussen Ou en Nuwe Testament het daar 400 jaar verloop voordat Jesus se geboorte plaasgevind het. Daar was nie meer in daai laaste 400 jaar. Daar was nie meer konings op die troon nie. Israel toe hulle teruggekom het uit ballingskap uit, is eintlik onmiddellik deur die Romeine onderwerp. Die goewerneurs het namens die Romeinse keiser dan daar regeer. Dit het dus nie net duisende jare geneem vir God om sy beloftes aan Abraham en aan David te vervul nie. Dit het selfs inteendeel gelyk asof die geskiedenis totaal in 'n ander rigting gaan ingaan as wat God beloof het. Dit het nie net langer geneem as wat 'n mens verwag nie, dit het ook anders verloop en anders gelyk as wat 'n mens sou verwag. Nou die punt is, geliefdes, dat God getrou is aan sy beloftes, maar hy is nie gebind aan ons tyd nie. Hy doen dit nie op wyses wat ons dit verwag nie. Hy doen dit wanneer hy weet die tyd reg is en hy doen dit op 'n wyse wat hy weet gepas is. Want hy is God. Hy is almagtig, hy is alwys, hy is alwetend. Hy is een in sy soort, daar's niemand soos hy nie. So dit waarmee jy op hierdie stadium dalk sit en worstel en jy wonder of daar ooit uitkoms gaan wees. Jy wonder hoe dit gaan uitwerk. Onthou net dit, God doen sy beloftes gestand, maar hy doen dit nie op jou horlosie nie, hy doen dit nie op jou tyd nie, en hy gaan dit waarskynlik ook nie op jou manier doen nie. Dit is die eerste punt
van die geslagsregister is dat God kom sy beloftes na, maar in die algemeen nie op ons tydskedule of op die wyse waarop ons het verwag nie. Maar die tweede punt wat die geslagsregister maak is dat Jesus 'n baanbreker is. Nou, hierdie punt is miskien nie so voor die hand liggend as die eerste een nie, want die punt word eintlik gemaak hier in die middel van die register. En teen die tyd dat ons daar gekom het, het ek gesien meeste van die oogies is al so 'n bietjie wasig en ons sit toe nou al op die strand. Maar daar is 5 vroue se name in hierdie gedeelte. Tamar, Rahab, Rut, die vrou van Uria of Batseba en Maria. En dit is buitengewoon. Bloot vir die feit dat vroue deel maak van die geslagsregister is buitengewoon. Maar boonbehalwe daarvoor is die karakter en die eienskappe van die vroue ook nog vreemd. En voordat ons onsself daarin gaan verdiep, moet ons dalk net eers hierdie vraag vir mekaar vra. Waarom begin Matteus sy evangelie met 'n geslagsregister van Jesus? Wat is die doel daarvan om die geslagsregister hierin te voeg? Dit is eenvoudig om in die geslagsregister destyds meer soos 'n CV gelees het. Jy is getakseer op jou herkoms. As jy goeie voorvaders het, het jy makliker die werk gekry, omdat dit iets van jou karakter sou ontbloot. Omdat jou pa en jou oupa 'n bepaalde werksetiek gehad het, dan het jy dit waarskynlik ook. Waar dit vandag dalk eerder oor jou persoonlike prestasie en vermoë gaan, het dit destyds oor herkoms gegaan, oor watter soort mense jou ouers en grootouers was. Dikwels is daar ook dele van jou CV gewees wat jy dalk wou weglaat. Iets wat nie goed gelees het nie, soos Herodes wat half Edomiet en half Jood was. Hy het dit nie vir 'n goeie CV gemaak as hy namens die keiser oor die Jode moet regeer nie. En daarom het hy sekere voorvaders uit sy geslagsregister uitgeskryf, sodat sy CV beter sou lyk vir hierdie geleentheid om oor die Jode te regeer. Maar goed, die punt is, jou geslagsregister was amper iets soos 'n CV gewees. En dit wat Matteus hier aan ons voorhou, is dan Jesus se CV. En 'n groot deel hiervan maak baie indruk. En ek bedoel, daar's Abraham, Isaac, Jakob, daar's Dawid, daar's Salomo en al hierdie konings wat almal deel maak van die geslagsregister van Jesus. Maar die feit dat hierdie 5 vrouens ook deel is van die geslagsregister, dis buitengewoon en dit staan uit. Dis duidelike uitstaanmerkers vir ons en iets waaraan ons moet aandag gee. Nou, geslagsregister in die patriargale tyd waarin ons hierdie lees, sou altyd fokus op die vaders van die voorgeslagte, die mans en het die mag gehad, hulle het die status gehad, dit is hulle wat die waarde van die bloedlyn bepaal het, en hulle wat jy op die bloedlyn wil sit, en wil illustreer en wys en sê, maar kyk, dis wie my pa is, dis wie my oupa is, want dit het krag gegee aan jou CV. En as jy jou geslagsregister lys en gebruik soos 'n CV, dan wil jy jouself verbind aan mense met invloed. En daarom is dit juis buitengewoon dat Jesus in die eerste plek 5 vrouens deel maak van sy geslagsregister. Maar tog is dit meer as dit. Dis nie net buitengewoon dat hy die dames deel maak van sy geslagsregister nie. Maar dis nie net die feit dat vroue gelys word wat buitengewoon is nie. Maar die feit dat dit duidelik sondige vroue is wat gelys word. Tamar, die ma van Serag en Peres, het swanger geword omdat sy met haar skoonpa Juda geslaap het. Volgens die Joodse wette het sy bloedskande gepleeg. Rahab was 'n prostituut gewees, 'n Kanaaniet, nie 'n Jood nie. Rut was 'n Moabiet. Hierdie is die soort mense wat 'n Jood nie op sy CV wou gehad het nie. En onthou, Matteus skryf met sy oog op die Joodse volk. So hy begin hierdie evangelie met die oog op die Joodse volk met 'n CV wat hierdie vrouens deel het van Jesus se CV. Hierdie soort mense wat jy eintlik uit jou geslagsregister wil uitskryf. In Jesus se geslagsregister word verskeie grense dan oorsteek. Geslag, ras en morele grense word oorsteek.
Jezus verwelkom in sy geslagsregister die wat buitenstaanders moet wees, randfigure moet wees. Dis hierdie type vrouwen wat die wette van Moses permanent uit die teenwoordigheid van God sou uitskuif by die tabernakel en die tempel. Want die mens wat na God kom in hierdie heilige plekke moes rein wees en hierdie soort mens was nie welkom nie. Heidene, vreemdelinge, mense wat bloedskande pleeg, losbandig leef en so meer, is mense wat nie in die teenwoordigheid van God welkom was volgens die Joodse wette nie. Maar Jezus maak hulle deel van sy geslagsregister. Hy maak hulle deel van sy binnenkring. Hulle is nie net deel van een stamboom nie, maar dit is deel van Jezus' CV. Hulle word geëien, hulle word familie. Inteendeel, hulle word nabij familie van Jezus. Soveel so dat Jezus sê, ek soek hulle op my stamboom. Maar waarom zou Jezus mense wat die wet uitstoot, inbring na hom toe? Ek dink het word duidelik wanneer ons daar die vrou se naam lees wat Matteus baie duidelike moeite het om nie haar naam in die geslagsregister te sit nie. Hy wil nie haar naam noem nie. Die vrou wie se naam doelbewus uitgelaat word. Ons lees van die groot en belangrike, alombekende David die ou wat jy in jou CV wil hê. Die man wat reuse verslaan, die vriend van God. Die man wat die volk lei met onderskeid en die Here dien met ongekende toewijding, die man wat die psalms geskryf het. En dan lees ons, David was die vader van Salomo by die vrou van Uria. Nie David was die vrou van Salomo by Batseba nie. Nee, hy is die vrou, hy is die pa van Salomo by die vrou van Uria. Dit is nie omdat Batseba uitgeskryf word uit die stamboom uit nie. Dit is nie daar die een fout van die koning David, die alombekende en geliefde koning David, daai fout wat hy gemaak het, wat hulle probeer om toe te smeer nie. Nee, dit is daar die een fout wat David gemaak word, wat in hierdie tekst so duidelik en feit onderstreep word, dat ons regtig hiervan moet kennis neem. Dit is David wat deur die vinger van Nathan uitgewys word en gesê word, jy is die man. Daar word vir ons uitgewys dat die magtige, geliefde, bekende koning niks beter is as die prostituut Rahab nie. Of Tamar en haar bloedskande nie. Want hier is David die moordenaar en die egbreker. David het nie meer reg as Rahab om in die binnenkring van Jesus verwelkom te word nie. Hy het nie meer reg as Tamar om deel te wees van Jesus' geslagsregister nie. Hy het nie meer reg as hulle om op die CV en geslagsregister van Jesus aangeteken te word as die prostituut nie. Die sondaarse sonde is oop en bloot, sigbaar vir allemaal, maar wat ons dikwels sien is dat die godsdienstige sy sonde dikwels in die skaduwee van sy hart en gedagtes en op daardie plekke is waar niemand dit ken nie. En wanneer ons dink aan David, dan dink ons aan hom as 'n godsdienstige, 'n geliefde koning, 'n voorbeeld vir ons allemaal. Maar hier in Jezus' geslagsregister word al gesê, onthou, David wat egbreek gepleeg het en moord gepleeg het. Maar die punt is, geliefdes, Christine, Sebastian, Michal, julle wat nou hiervoor gaan staan en gaan verklaar, dat julle die Here die geloof wil deel uitmaak van die stamboom van Jezus, wat wil verklaar dat julle Jezus' broer en sister in die geloof is, die vaderse kinders, ja die punt is, dat ons net in een verhouding met Jezus kan staan, op grond van sy genade, nie op grond van verdienste nie. Ons kan niks bring, wat ons dit laat verdien, om deel te wees van die binnenkring nie. Dit is net Godse genade in Jezus Christus, wat dit toelaat. Die prostituut en die koning, staan langs mekaar. Hulle is ewe verlore, maar omdat Jezus hulle omarm het en ingetrek het in sy binnenkring, deur suiwer genade word hulle gered en word hulle ewe veel geliefd. Maak nie saak hoe belangrik jy is nie, jy het die genade van God nodig. Maak nie saak hoe laag jy is nie, jy het die genade van God nodig. Jy is net iemand
as jy deel is van Jesus se stamboom. Die enigste manier waarop ons identiteit kan bou, 'n naam kan hê wat iemand kan wees wat respek oproep, eer ontvang en betekenisvol kan wees, is deur deel te wees van Jesus se stamboom. Want jy sien, hier sit ons in Pretoria tussen 2 en 4000 jaar later en ons lees die name van mense wat ons nie eers sou geken het as dit nie vir Jesus was nie. Hierdie name het nie verlore geraak nie en dit sal ook nooit nie omdat hulle aan Jesus verbind is. Dit is die enigste rede. Al hierdie name sou verdwyn het, ons sou nie eers van hulle geweet het nie. As dit nie vir Jesus was nie. Ons kan goed wees, ons kan sleg wees, ons kan goeie bydraes maak, geen bydraes maak nie aan die samelewing nie. Maak nie saak wat se tipe lewe ons leef en hoe goed of hoe sleg ons is nie, ons name gaan oor 100 jaar in hierdie samelewing vergete wees. Maar om aan hom verbonde te wees, beteken my naam is opgeskrywe in die boek van die lewe, en dit hou 'n ewigheid. Die Here is trots daarop om ons sy broers en sy susters te noem, lees ons in Hebreërs 2. As jy dan rondrol in die nag omdat iemand jou sleg gesê het, of jou te na gekom het, onthou weer die eer van Christen wees, omdat jy Christen genoem word, omdat jy Christus sy navolger is, sy broer, sy suster is. Wie gee om wat die gepeupel dink, as jy 'n kind van die koning is? Wie gee om wat die gepeupel dink, as jy die liefde van die koning geniet? En dit maak net saak, uiteindelik as Jesus eg is, en dis ons laaste punt. Dis die implikasie van die geslagsregister, dis die implikasie van ons teksverse. Hoor dan net weer, die geslagsregister van Jesus Christus, en hier volg nou die geskiedenis van die geboorte van Jesus Christus. Geliefdes, hierdie is feite. Dis nie mite nie. Dis nie fiksie nie, maar feitelike geskiedenis. En dit maak saak dat die evangelie nie begin met een dag lank, lank gelede nie. Dit maak saak. Dit maak saak dat hy begin met, hier is die geslagsregister van Jesus, die geskiedenis van Jesus' geboorte, sy lewe op aarde, sy dood en sy opstanding. Dis die geskiedenis. C.S. Lewis is een van die bekendste apologete van sy tyd en word vandag nog dikwels aangehaal. Julle sou dalk onthou dat ek ook al 'n paar keer vir Lewis aangehaal het. Hierdie man was eers baie lief vir fantasie en mites. En hy was nie altyd 'n gelowige nie. Vir die van julle wat al die film gekyk het, Narnia kom uit sy pen uit. En dit, die verhale, die fantasie en die mites waarvoor Lewis bekend was, voor Narnia en so aan, is neergepen deur Lewis. Maar is ook neergeskryf dat die ongelowige Lewis saam met die ene J.R.R. Tolkien, wat die Lord of the Rings reeks geskryf het, geloop en filosofeer het, en hulle het gepraat oor hoe groot die verskil is tussen die fiktiewe fantasiewerelde, verhale waarin hulle gedagtes leef, en die realiteit van dit wat eg is. Hoe groot is die verskil daartussen? En die fantasieverhale het dikwels karakters gehad wat dinge kon doen, soos die vermoë om buite tyd te staan of tydsreise aan te pak, hulle kan die dood vryspring, liefde ken wat nooit opdroog nie, en die goeie wat altyd oor die slegte triomfeer. En die realiteit was dat geen van hierdie dinge moontlik is nie. Mense kan nie buite tyd of tyds staan of tydsreise aanpak nie. Mens kan nie die dood vryspring nie en ken nie liefde wat nooit opdroog nie. En die goeie triomfeer in hierdie wêreld ook nie altyd oor die slegte nie. En dis waarom ons onsself so maklik in fantasiewerelde verloor, want dit beskryf dinge wat ongelooflik mooi is en dinge wat ons graag wil hê en besit en wil deel hê van ons lewe. En selfs al weet mense dis nie realiteit nie, wil ons soms maak dat dit reg voel. So het die twee skrywers geloop en gepraat oor fantasie en feite, oor dit wat verbeelding is en dit wat reg is. Toe Lewis gesê het, hy is so lief vir die mites en die legendes en die verhale, maar hulle is leens, ook al is hulle hoe aantreklik.
Toe antwoord Tolkien hom en hy sê, ja, hulle is nie allemaal leens nie. Wat van hierdie verhaal word daartoe gevra? Daar was een man van een nikszeggende dorpie, iemand wat nie gereken is nie, maar een vermoe in hom het, wat geen ander mens ooit gehad het nie, die vermoe om die bose te weerstaan. Hy laat kinders uit die dood opstaan, maak storm stil, voer menigtes, drijf demone uit, en hy is lief vir die armes en die randfigure. Hy maak een verskil en word dan verraai, hy word doodgemaak, maar staan dan wonderbaarlik uit die dood uit op. Geliefdes, hierdie verhaal, dit wat ons gelees het, dit wat ons vandag begin lees het, en oor die volgende paar sondae op gaan fokus, dit is totaal anders as legendes en mythes en fantasieverhale. Want hierdie verhaal begin nie met een dag lang, lang gelede nie, maar met hulle geslagsregister, met die geskiedenis van Jezus. Die wereld raak verlore in fantasieverhale waar dinge is, soos wat ons het graag sal wil hê, maar die Here Jezus kom en hy verander hierdie scenario, want hy herskep. En in Jezus se lewe skep hy 'n brug tussen ons fantasie en die realiteit. Sodat selfs iemand so skepties en droomverlore, so seesloos, tot die insig sou kom, dat die verhaal wat Tolkien hom vertel het, nie fiksie of fantasie is nie, maar feite, geskiedenis. En dis die rede waarom ek en jy deur die genade gered kan word. Dis waarom die koning en die prostituut ewe verlore kan wees, maar ook ewe geliefd. Omdat hy eg is. Omdat hy gebore is, omdat hy die dood oorwin het, omdat hy buite tyd staan, omdat sy liefde nooit opdroog nie. Daarom kan ek deur genade gered word. Mag julle, wat nou julle geloof gaan bely, hieraan vashou. Jezus se geslagsregister wys hy is betroubaar. Dit wys hy is 'n baanbreker vir jou, sodat jy deur genade gered is. En dit wys hy is eg, hy is nie fantasie nie. Mag God ons deur sy gees voortdurend daaraan herinner. Amen. Ons gaan dan nou daartoe oorgaan, dat die jong mense hulle geloof kan bely. Amper lees ek die formulier vir ban en afsnyding. Julle drie, sommer so lank vir ons hier voor staan. Geliefdes in die Here, God het in Jesus Christus, ons Here, die verbond en genade met ons en ons kinders opgerig. As kinders en erfgename het ons deel aan die volle rykdom van die weldade van hierdie verbond, maar word ons ook tot gehoorsaamheid en aanvaarding van die verbond geroep. Daarom moet verbondskinders, wanneer hulle tot die nodige insig gekom het, hulle geloof openlik in die midde van die gemeente bely, as ook hulle voorneme om deur die krag van die Heilige Gees die verbondsgemeenskap met God te onderhou. Gelei deur die Gees van God en sy woord het hierdie broers en susters dan ook die kerkraad gevra om hulle geloof hier openlik te bely en nadat hulle behoorlik onderrig en ondervra is, is die kerkraad daarvan oortuig dat elkeen sodanig toegerus is om tot so 'n persoonlike belydenis te kan kom. Derhalwe moet aan elkeen wat hulle van hulle nou afsonderlik die geleentheid daartoe gebied word. Geliefdes, julle kom nou hier voor die aangesig van God en in die midde van sy gemeente om julle geloof te bely. Daarom versoek ons julle om in alle opregtheid op die volgende vrae te antwoord. In die eerste plek, glo julle in die enige ware God, Vader, Seun en Heilige Gees, in wie se naam julle gedoop is. In die tweede plek, glo en bely julle dat al is julle in sonde ontvanging gebore en nog steeds aan alle boosheid geneig, julle toch in Christus geheilig is, deur die Vader tot sy kind aangeneem is en deur die Heilige Gees tot 'n nuwe gehoorsaamheid opgewek is.
Geloof en belei julle dat die Ou en die Nieuwe Testament die woord van God en die volkomen leer van die saligheid is, soos dit ook in die belijdenisskrifte van die gereformeerde kerke uitgedrukt word en in die kerk hier geleer word. Is dit julle voorneme om deur die genade van God en hierdie leer tot die einde van julle lewe standvastig te volhard, die verbondsgemeenskap met God te onderhou, om van harte lief te hê en in gehoorzaamheid aan sy woord te dien, van die wereld en sy begeerlikheid af te sien, julle lewe en saligheid buiten julle self in Christus te soek, en so hierdie belydenis van julle met een Godvreesende lewe te bevestig. Beloof julle, terwyl die volle gemeenskap met die kerk van Christus nou vir julle ontsluit word, om as een levende lid van die kerk die bediening van woord en sakramente ywerig te soek. Julle gawe is gewillig en met vreugde tot nut en saligheid van die ander lede, tot uitbouwing van die koninkryk van God aan te wend, en dat julle julle aan die christelike vermaning en tug sal onderwerp, indien julle in leer of lewe sou, of jy van sou misgaan. Michael Christian Marx, wat is hier op jou antwoord? Johannes Sebastian van Jaarsal, wat is jou antwoord hier op? Christine Greiling, wat is jou antwoord hier op? Waar julle dan hier openlik julle geloof bely en Godse verbondsbeloftes wat in julle doop verseël is aanvaar het, wek ons julle op om in hierdie om hierin te volhard. In die naam van ons Here Jesus, heet ons julle dan nou ook hartelik welkom in die volle gemeenskap met die volk van God. Mag die God self van alle genade wat ons tot sy ewige heerlikheid in Christus Jesus geroep het, nadat ons 'n kort tydjie gelei het, julle volmaak, bevestig, versterk en grondves. Aan hom die heerlikheid en die krag tot in alle ewigheid. Amen. Ek vra dat julle omdraai, dan staan ons en ons sing vir julle die seënbede van Psalm 134. En dan moet julle nie wegraak nie, dan wil ek net vir julle julle sertifikate gee asseblief. Kom ons bid saam. Ons almagtige God en hemelse Vader, ons loof en prys die heilige naam vir hierdie mooie geleentheid wat homself vanmorgen ook afgespeel het, vir drie jong mense wat openlik voor allemaal bely het dat hulle in u glo, dat hulle u lief het en dat hulle die gemeenskap van gelowiges hier in die gemeente wil opsoek. Ons bid Here dat u hulle sal lei deur die Heilige Gees en hulle voetstappe sal rig deur die woord, sodat hulle standvastig sal bly en nie in die geloof sal afwyk nie. Dat hulle altyd u sal opsoek en in alles wat hulle doen, dink en sê aan u naam die eer sal gee. Ons dank u Vader vir hulle verbintenis tot u. Maar bo alles dat u eerste hulle aan u verbind het deur u Seun Jesus Christus. Dat hulle deel gemaak het van die stamboom, dat hulle daarin mag weet, dat elkeen wie se boek in die lewe geskrywe is, een ewigheid saam met u het. Dankie vir daardie troos en daardie sekerheid, Here. Dankie dat ons ook kan weet, dat het alles op grond is van genade, dat koning en prostituut langs mekaar staan, en dat op die einde van die dag dit net genade is, omdat u Seun Jesus Christus ten volle betaal het, vir elke een wat glo, om nie verlore te gaan nie, maar die ewige lewe te hê. Ons bid Vader dat U dit aan ons sal bekragtig en bevestig en dankie Vader dat ons kan weet dat U eg is en dat dit wat in U woord staan betroubaar is en dat ons dit kan eien. Ons bid hierdie dinge van U Vader nie omdat ons dit verdien nie, maar enkel ten alleen uit genade. Amen.
Kom ons staan, dan sing ons Psalm 105, verse 1 en 5 staande, en dan bly ons staan om die seën van die Here te ontvang. Vryf jou harte tot God en ontvang sy seën. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap met die Heilige Gees is en bly met elkeen van u. Amen. Broers en susters, daar was net een saakje wat ek vergeet het om te noem. Ek wou net sê met alles wat aan die land en met die regering en alles aan die gang is, het die kerkraad wel ook afgelope woensdag besluit dat ons gaan alles in ons vermoë doen om normaal voor te gaan met eredienste. So as die beperking 50 is, dan gaan ons 50 hê en ons gaan aangaan. As daar totale verbod op samenkomste is, dan gaan ons daarmee konformeer. Maar so ver ons kan, gaan ons nog steeds probeer om deurlopend aan te gaan, want hierdie begin, stop, start, nonsens, dit werk nie so lekker nie. So net dat julle kennis neem daarvan.